Duimelien deur Hans Andersen. Daar was eenmaal 'n vrou wat baie graag 'n kindjie wou hê, maar sy het glad nie geweet waar sy een kon kry nie. Sy gaan toe na 'n ou heks en vra of die heks haar nie kon help nie. "Hier is 'n graskorrel," sê die ou heks. "Sit dit in die grond en kyk wat gebeur." "Baie dankie," sê die vrou en gee die heks 12 silwerpennies. Sy gaan huis toe en plant die graskorrel. Daar kom dadelik 'n pragtige blom op wat net soos 'n tulp lyk. Maar die blaartjies is almal styf teen mekaar vasgedruk, asof die blom nog in die knop sit. "Watter pragtige blom," sê die vrou en sy soen die rooi en geel blaartjies. Skielik is daar 'n harde gekraak en die blom gaan oop. Dis 'n regte tulp, maar binne in die hart van die blom sit 'n fyn klein meisietjie. Sy is net 'n duim lank. Daarom noem hulle haar Duimelien. 'n Blink gevryfde okkerneetdop is haar wiegie. Blou viooltjie blaartjies haar lakentjies en 'n roosblaar is haar kombersie. Snags slaap sy en bedag sit die vrou haar op die tafel om te speel. 'n Groot tulpblaar is haar skuitjie waarmee sy heen en weer op 'n bord met water roei. Een nag, terwyl sy in haar bedjie lê, kom daar 'n lelike ou padda deur die gebreekte vensterruit die kamer binne. Die groot, nat padda spring bo op die tafel waar Duimelien onder 'n rooi roosblaartjie lê en slaap. "Ooh, sy sal 'n oulike vroutjie vir my seun maak," sê die padda. Gryp die okkerneetdop en spring weg deur die venster tot binne in die tuin. Op die modderige walle van 'n breë rivier woon die padda en haar seun wat net so groot en lelik soos sy is. "Kaks, kaks, brikkekeks," sê die lelike ding toe hy die lieflike meisie in die okkerneetdop sien. "Moenie so hard raas nie. Jy sal haar wakker maak," sê die ou padda. Sy swem na 'n groot waterlelieblaar in die middel van die rivier en sit Duimelien met die okkerneetdop en al daarbo-op neer. Toe die arme skepseltjie die volgende oggend wakker word en sy sien waar sy is, begin sy hard te huil. Rondom haar sien sy net water. Die ou padda is besig om haar toekomstige skoondogter se kamer onder die modder met riete en geel watergras uit te voer. Toe sy klaar is daarmee, swem sy en haar lelike seun na die blaar waarop Duimelien sit. Hulle wil haar bedjie gaan haal om dit in die bruid se kamer te sit. Die ou padda buig laag in die water en sê: "Dit is my seun. Hy gaan met jou trou en julle sal lekker woon in jou huisie onder die modder. Kaks, kaks, brikkekeks," is al wat die seun te sê het. Toe hulle haar mooi wiegie wegvat, sit Duimelien op die blaar en huil. Die klein vissies wat in die water rondswem, kry die lieflike meisie jammer en byt die steel van Duimelien se waterblaar mors af. En daar dryf Duimelien in die rivier af, ver, ver weg van die lelike padda. Die hele somer woon arme Duimelien alleen in die bos. Sy vleg vir haar 'n bedjie van gras en hang dit onder 'n groot blaar op, sodat sy nie kan natreën nie. Die heuning en die blomme is haar kos en soggens drink sy die dou wat op die blare lê. So gaan die somer en die herfs verby en toe kom die lang, koue winter. Die blaar waaronder haar bedjie hang, verwelk en dit is so koud dat Duimelien byna verklein. Sy loop deur 'n koringland waar sy nog net die droë stopsels waar net nog die droë stoppels staan en kom by die deur van 'n veldmuis se huisie. Daar staan sy en bedel 'n paar graskorrels, want sy het 2 dae laas geëet. "Jou arme dingetjie," sê die vriendelike muis. "Kom in my warm kamertjie en eet saam met my." Toe hulle klaar geëet het, sê die veldmuis: "Jy kan die hele winter by my bly, maar dan moet jy altyd vir my stories vertel." So bly Duimelien toe die hele winter in die veldmuis se lekker warm huisie. Eendag kom hul buurman, 'n mol, vir hulle kuier. Hy is baie ryk en geleerd en dra 'n warm pelsjas. Maar hy kan niks sien nie. Sy oë is toe. Toe Duimelien vir hom sing, raak die mol op haar soet stemmetjie verlief. Hy nooi hulle om saam na sy huis. Hulle stap deur 'n lang, donker gang. In die middel van die gang kry hulle 'n ou, dooie voël. Die mol grawe 'n gat tot bo en hierdeur val die lig op die voël. Dis 'n swaalkie wat met die opgetrekte pootjies en styf gevoude vlerkies lê. Duimelien voel baie jammer vir die voeltjie, maar die mol skop hom weg en sê: "Dit moet vreeslik wees om 'n voël te wees. Die arme goed kan net die hele dag sit en tweet, tweet, en in die winter gaan hulle dood van die koue." Die veldmuis stem met hom saam, maar Duimelien sê niks. Sy voel jammer vir die voeltjie en soen die verkleimde koppie. Die nag, nadat die mol hulle weer huis toe gebring het, kan Duimelien nie slaap nie. Sy staan op en vleg 'n kombersie van strooi. Sy sluip in die donker gang af en sit die kombersie onder die dooie voeltjie, sodat hy lekker warm kan slaap. Toe sy haar koppie op die voël se borsie neerlê, hoor sy boem boem, boem boem. Dis die voeltjie se hart. Die bietjie warmte laat sy lewe stadig terugkom. Toe Duimelien die volgende nag weer daar kom, is die voeltjie wakker. "Baie dankie, my liewe kindjie," sê hy. "Een van die dae sal ek sterk genoeg wees om weg te vlieg na die warm sonskyn toe." Maar die swaalkie bly nog die hele winter daar. Duimelien pas hom op en is baie lief vir hom. Toe dit lente word, maak Duimelien die gat wat die mol gegrawe het weer oop en laat die swaalkie daardeur buitentoe vlieg. Toe sy hom in die groen woud sien verdwyn, voel sy baie, baie hartseer. "Jy sal nou moet begin trouklere maak," sê die veldmuis eendag vir Duimelien. Die mol het nou vasbesluit dat hy met haar wil trou. Die muis huur 4 spinnekoppe om dag en nag te sit en spin. Maar Duimelien verlang nog altyd na die swaalkie en hou niks van die mol wat elke aand kom kuier nie. Voor sy met die mol gaan trou, gaan sy vir die laaste maal boontoe om die liewe son te groet. Sy klou met haar dun armpies om 'n pers blommetjie vas en roep: "Vaarwel, vaarwel, liewe son! En sê tog groete vir die swaalkie as jy hom sien." Net toe sy dit sê, hoor sy die swaalkie hoog bokant haar. Sy vertel hom dat sy nie met die nare mol wil trou nie. "Kom saam met my," sê die swaalkie. "Jy kan op my rug sit en dan vlieg ons twee weg na die warm lande waar die ou mol jou nooit sal kry nie." "Ja, ja," juig Duimelien, en op die swaalkie se rug vlieg sy na 'n land waar die woude na balsem en mirte ruik en waar groot geel lemoene aan die bome hang. Maar die swaalkie vlieg nog steeds verder. Toe hulle by 'n ou kasteel kom waar om die wingerdtakkies rank. "Hier is my huisie," sê die swaalkie. "Jy kan vir jou die mooiste blom hier uitsoek om in te woon." "O, dit sal heerlik wees," sê Duimelien en klap haar handjies. Sy kies die kelk van 'n groot wit blom, maar net toe sy wil gaan sit, sien sy in die hart van die blom 'n klein wit elf met 'n goue kroon op sy kop. Hy is die koning van die blomme en is net so klein en fyn soos sy. Die elf het nog nooit so 'n mooi meisietjie soos Duimelien gesien nie en vra haar om met hom te trou. Duimelien sê, "Ja," want hy is baie, baie mooier as die lelike parra of die nare mol. Op die troudag kry sy 'n paar spierwit vlerkies waarmee sy van blom tot blom kan vlieg. Sy is baie gelukkig en toe die swaalkie wegvlieg, roep sy: "Vaarwel! Vaarwel!" Die swaalkie wyf terug, maar is baie hartseer, want hy sou so graag altyd by haar wou gebly het. Hy vlieg ver, ver weg, tot in Denemarke. Daar gaan sit hy bokant die venster van 'n man wat sprokies vertel. Hy sing: "Tweet, tweet," en vertel sy hele verhaal. En dit is waar hierdie storie vandaan kom.